In Ink Luisterstories bied aan. Vaarwel Ma Popsie, uit die bundel Die Griesels van Poespasvlei, deel 1. Geskryf deur Nico Skamril en voorgelees deur Karen Loots. Wat het van die dag geword, dink Tilly. Kyk hoe laag sit die son alweer. En hier sit sy nou al die heel dag. Almal praat met haar, maar sy sê niks. Wat is daar om te sê? Sy sit maar hier in die sonnetjie, net soos Ma Popsie altyd gesit het. Daar lê sy nou in 'n yskas, 'n koue plek. Sy het koue gehaat, altyd die son gesoek. Nou sit sy ook maar net hier op die stoel met die drie pote. Die vierde poot is 'n stomp. Balanseer op genade. Dit is hoe dit is. Sy balanseer ook op genade, op 'n lang tou hoog in die lug, soos die nar in die sirkus. Sit een voet voor die ander voet, wieg, wieg, bang. Een tree vorentoe, twee tree terug. Hulle moet vir Ma Popsie groet, vaarwel sê, afskeid neem, closure kry, soos Doorsie sê. Dominee het ook kom simpatiseer. Nie dat hulle ooit in die kerk kom nie. Dominee sê die dood kom soos 'n dief in die nag. Sy luister, maar sy sit waar sy sit. Hy loop en sy sê niks. Die dood het kom sommer so in die inry, steel soos 'n dief. Vat maar Popsie se gees, los net die leë dop. Een tree vorentoe, twee tree terug. Letitia sê die Here pluk sy mooiste blom vir sy tuin. Hy het maar Popsie kom pluk. Hy het haar nodig daar bo in sy tuin. Sy sê die Here het 'n special plekkie vir haar in sy tuin. Maar Popsie is nou baie gelukkig. Gelukkig. Sy was hier ook gelukkig. Sy het hier ook 'n spesiale plekkie gehad. Maar sy sê niks. Sit net en luister, want sy is kwaad. Sy is kwaad vir die dooddief en sy is kwaad vir die Here. Doorsie sê sy weet maar Popsie se nek is nou gesond. Sy kyk na alles om haar in die hemel. Dink net hoe mooi dit vir haar moet wees. Vir 20 jaar lank kyk sy al na die hemel. Tel die sterre, kyk na wolke soos engele, daar is duiwe ook en 'n man op 'n strydwa. Fanie Flop gekom is ook terug. Hy kom staan voor haar son en weet ook nie wat om te sê nie. Dan kyk hy rond asof hy woorde soek. Shame. Hy hurk en hy probeer haar in haar oë kyk, maar sy kyk na haar sandale met die glitter wat skitter. Hy gee haar hand 'n druk, dis al. Toe voel sy nie meer kwaad vir die dooddief nie en ook nie vir die Here nie. Die son raak liggies aan haar. Sy voel Frik agter haar in die deur staan. Sy weet hy's daar. Sy voel hoe sy oë oor haar hare streel. Hy sien die swaar ding in haar hart. Hy wil haar vashou, maar sy wil sit en sy wil niks sê nie. Toe loop hy weer. Nou wat nou? Ma kan nie so lê in 'n laai en wag nie. Daar moet 'n begrafnis gereël word, maar dit kos geld. Frik het gesê hy sal 'n plan maak. Die begrafnisondernemer skuld hom 'n guns. Frik werskaf in die garage. Wat hy maak, sal sy nie weet nie. Shame. Dalk maak hy vir Ma Popsie 'n spoggerige kruis. Hy moet net nie nou sy ou toolbox omskep in 'n kus vir Ma Popsie nie. Ma Popsie wil veras word. Ja, het was die dag agter in die yard. Sy het wasgoed opgehang en Ma Popsie het buite gesit en na die wolke gestaar. Julle spit my nie in vir die wurms nie. Dit reën altyd wanneer daar 'n begrafnis is. Ek wil nie in 'n nat gat lê en rus nie. Wanneer hulle die kluite op die kus gooi, klink dit soos 'n honlus. Nat modderkluite doef doef op die kus. Soos klippe, die klippe wat in jou binneste lê. Koue kluite is nie konfetti nie. Is so mooi wanneer 'n bruid met konfetti gestrooi word. Dan waai die windjie die konfetti oral, soos sneeuvlokkies, soos 'n mooi sprokie. Koue nat kluite, is nie 'n sprokie mooi ding nie. 'n Begrafnis moet 'n mooi storie wees, soos 'n sprokie. Jou lewe begin mooi, jou lewe eindig mooi, soos 'n sprokie in daardie kinderboeke. Daardie stories eindig altyd mooi. Dit moenie 'n hartseer gedoente wees nie, eerder 'n geselligheid met beselhappies. Toe soek haar oë weer 'n wolk wat na iets lyk. Kry vir julle wyn en sweets vir die kinders. Julle dra nie swart klere nie. Mense wat swart dra, rou. Julle hoef nie te rou nie. Wees bly vir my. Celebrate met dankbaarheid. Daai dag moet julle almal dink aan julle lewe. Wees dankbaar vir wat julle het. Mooi kinders, 'n dak oor julle koppe. Bid vir julle kinders. Kyk na hulle. Elkeen is 'n engeltjie op sy eie wolkie. Hulle is mooi kinders, Tilly. Fanny is nou wel 'n vreemde kind, maar sy gaan jou nog verras. Kees is spesiaal en slim. Hy's my gunsteling. Gee hom baie liefde. Hy gaan nog ver kom, jy sal sien. So praat sy asof sy op pad is na die ander kant. Die wasgoed was lankal opgehang, maar Ma Popsie praat haar wense en dinge asof dit nou uit haar hart moet kom. Soek versekering, dit sal alles so wees. Julle vat my met die stasiewa en 'n goedkoop kus. Vra Frik om een te maak. Hier's baie kasplanke. Gebruik sommer my hangkas as julle wil. Nee, dit sal nie agter in die stasiewa pas nie. Niks blomme nie, hoor jy, Tilly? Dis 'n mors van geld en julle sing niks, want julle sing te vals. Speel eerder 'n mooi plaat, Auld Lang Syne of so iets. Nee, dan huil jy. O, toe loer sy na Tilly en kyk of sy luister. Gister het Tilly die kapel gaan besoek. Dit is vreeslik, het Tilly gedink, dat Ma Popsie in 'n yskoue frigidaire lê. Toe gaan trek sy vir Ma Popsie warm aan. Frik se rooi rugbykouse en sy ou nommer 12 navy stoutjies, dat haar bene en voete lekker warm kan kry. Toe sit sy 'n sagte gebreide serp om Ma Popsie se nek, wat sy self gebrei het. Ma Popsie dra wit pyjamas. Die kerkhoed op Ma Popsie se kop is om die kaal kolle weg te steek en haar bles warm te hou. Shame. Hulle vertrek almal saam na die kapel. Daar is nie 'n stoet soos in die Bodorp nie. Geen swart lijkswa en spoggerige blinkkarre met die hoofligte aan nie. Net stokka nommer 10 en Dorsie se Cortina. Stap in, nooi die begrafnisondernemer hulle binne. Die kinders loop op hulle tone en gaan sit in die vierde ry van voor. Die kus is oop en hulle wil nie vir ouma sien nie. Tilly stap vorentoe. Kyk hoe rustig lê Ma Popsie in haar spoggerige kus. Die hele kus vol night of white satin, goue handvatsels aan die gekerfde hout. Frik het die kus geleen vir die diens. Dominee kom en hoe sal dit lyk as Ma Popsie in boks lê? Die begrafnisonderneming se aasvoël sê Frik moet onthou dis 'n laagkoste begrafnis. Hy sal die kus leen. Aasvoël het 'n paar plastiekkransies nog so in die plastiekomhulsels vanaf die rak in die ingangsportaal vir hulle geleen om darm die kus en kapel te versier. Shame. Ma Popsie kyk seker nou af vir 'n slag. Van haar bo kyk sy vir die eerste keer die mooiheid van alles, hoe sy soos 'n engel rustig rus sonder om te snork. Wag, laat sy Ma Popsie groet. Maak toe die kus. Fanny wou graag haar ouma kom groet, seker omdat Fanny uit die begrafplaas kom. Net nou spookie aangesig van ouma by Fanny en dan maak sy weer haar bed nat. Kyk net hoe sit hulle almal in die vierde ry. Pokkies en Jakes, Lona en Griet, Mani, Gysie en Kees. Kyk hoe suig Kees sy duim. Ai, die pink lakens. Fanny sit met haar groot flenter pop op haar skoot. 'n Swart vulle sak vir 'n baba kombers. Shame. Nou sit hulle maar net. Dominee kom nou-nou om 'n paar woorde te sê, gratis. Frik lyk so hartseer. As sy kop so na links hang en hy vir sy duim met die blou naal kyk, weet sy hy is hartseer. Hy sal so graag sy kroos verder as die karavaanpark wil vat, dink Frik. Kyk hoe sit hulle en staar asof hulle wag vir Sterkinikor se big screen. Aasvoël vra of Frik iets wil sê. Ja, sê Frik. Is 'n after funeral tea en sandwiches vir die kinders. Dorsie sit met haar bene gekruis soos 'n man, met haar arm om Letitia. Sy darm 'n begrafnispolis vir hulle twee. Sy wonder waaraan dink Letitia. Sy dink al so sedert hulle vanoggend opgestaan het. Sy het al die pad tot by die kapel nie 'n woord gesê nie. Letitia dink diep as sy so stil is. Sy dink seker aan die aand toe sy weggejaag was. Haar eie pa en ma het haar gejaag soos 'n sleg ding. Die donker nag binne, die waghonde wat na haar hakskene byt, klippe wat teen haar rug reën. Haar ma so mal soos 'n haas, 'n government patient, en haar pa se uitgevrete, dronk leigat treinstoker met 'n kriminele rekord dikker as sy kostrommel. Letitia dink aan 'n kind. Dominee het vergeet van die begrafnis. Soos hulle vergeet van die gebreektes, die verwerptes, agterlike geblewe skape, armsalige siele wat die kollektebord aangee en klein geld vat. Hulle kom ook nooit in die kerk nie. Dominee het daarom kom simpatiseer en toe grom Blekkie vir hom en wys sy tande. Tilly, bedroef deur gedagtes en herinneringe aan ma Popsie, staan op en stap tot voor. Iemand moet iets sê. Die laatoggendson skyn deur die kapel se roosglasvensters, deur liewe Jesus se goudgeel kroon, agter sy kruis 'n kolletjie glinster, strale lang, dun liggies wat skitter oor Golgotha, engele wat gloei in die lig. Daar's 'n wolk wat lyk soos 'n engel, so heilig, net soos die prentjies in ma Popsie se kinderbybel, soos die prent teen die muur in 'n tempel, of die skildery in 'n museum wat sy een keer gesien het in 'n tydskrif. Wat kan ek sê van ma Popsie, wat julle nie reeds weet nie? Ons almal weet, sy het 'n specialness omtrent haar gehad. Wie gaan nou die sterre tel? Wie gaan na die wolke kyk en 'n engel sien, of 'n man op 'n strydwa? Ek gaan jou baie mis, ma Popsie. Ek sê dan goodbye, ma, maar nie farewell nie. Lief vir jou ma, so verskriklik baie. Die son blink in Tilly se oë, sterretjies wat skitter. Daar's 1, 2, 3, 4, nog baie meer sterretjies om te tel, sou ma Popsie sê. Bye, sê Fanny. Goodbye, sê Pokkies en Jakes gelyk. Nag, ouma, sê Mani en Gysie. Totsies, ouma, sê Lona en Griet. Kees sê niks. Hy huil saggies en kyk vir liewe Jesus op die kruis. Daar's 61 sterre. Low budget funeral, sê die aasvoël, toe hulle ma Popsie se as in die takeaway container kry. Nie eens 'n naam op nie. Sy plak die houer toe voor die as uitval en sit dit langs die koffieblik met die gedroogde bossie 7 jaartjies in die sonnetjie wat by die kombuisvenster inloer. Shame. Ma Popsie moenie koud kry nie. Dit is hoe dit is. Wanneer jy 'n arm gat is, dink mense jou siel is ook arm. Net ryk mense het siele van goed en goud. Jou gevoelens in jou hart se kamers is leeg. Jou gees lankal vergaan, bankrot in emosies, dof en dor in jou binneste. Jou hele wese is net klippe. Jou hart is 'n klip. Jou vlees en bloed is niks werd nie. Haglike arm gatte, skuim van die see, maar hulle vergeet, skuim is wit en die see is rein. Sy wat Tilly is nie dom nie. Sy ken daai liedjie, witter as sneeu wil ek wees. Sy wil weer wit wees. Die jaghonde moet net ophou chunk. Hier is 'n peanut butter broodjie in hardgekookte eiers, sê Dorsie met haar bekende diep stem. Skink vir ons 'n dop, vra Frik. Ek sal ma se goed uitsorteer, maar vereers moet dit net so bly. Lona en Griet kan in ma se kamer intrek, praat Tilly terwyl sy 'n sigaret opsteek. Is ouma se spook saam met haar weg? Vra Fanny. Ai, die begrafplaas. Plek sy en Frik maar eerder agter die hoenderhok gekuier het. Nou dat sy so daaraan dink, met Pokkies en Jakes sou agter die skool 'n beter keuse gewees het. Dalk sou die tweeling nou al die eenmaal tafelbaas geraak het. Shame. Sy kyk vir die boksie langs die 7 jaartjies. Ma Popsie. Daar lê sy nou, asof sy vis en chips is. Sy dans seker op die mooi groen gras of blom sy in sy mooi tuin. Kyk rond met jou kop, jou nek weer gesond. Kyk, daar is druppeltjies vol sterre aan die bome. Daar is regte engele, nie wolke nie. Daar is seker duwe ook, vredesduwe, heilige geesduwe. Moenie opkyk nie, kyk af. Sien ons hieronder raak. Niemand praat nie. Kyk hoe sit almal met hulle eie gedagtes, dink Letitia. Mense is ook niks werd nie. Ma Popsie se slap nek het haar van baie dinge weerhou. Arme mens, tog altyd gelukkig aan haar eie spasie. Kyk nou vir haarself met haar slap arm en krom vingers. Disability grant, 'n troostprys van niks werd. 'n Gebrek wat jou strem, dat jy voel jy beteken niks vir die samelewing nie. Beteken net iets vir haar Dorsie. Gebrek maak jou dom, is so. Mense dink gebreklik is dom. Jou brein is ook gebreklik, ook slap en krom soos jou arm en vingers. Sy wen almal met darts, krom vingers en al. Wie wil jou 'n werk gee as jy 'n slap arm en krom vingers het? Sy het oral probeer, maar haar brein is dood saam met die arm en die krom vingers. Sy kan 'n kasregister slaan, sy kan 'n besem vashou en vee. Nee, sê die mense wat dink sy is dom. Sy is 'n gevaar vir die fabriek, 'n risiko om met masjiene te werk, 'n danger. Hulle dink seker 'n danger vir society ook. Saam met die slap arm en die krom vingers het sy 'n papbek daarby. Nie 'n mooi prentjie vir society nie. Arm gat, agterlik. Sy's nie dom nie, maar sy sal society nog wys. Wag maar. Toe sy vir haar pa en ma vertel, het hulle haar nie geglo nie. Pa is 'n stiefbroer wat aanhou vat aan haar. Sy word van kleindogtertjie af betas. Word wakker sonder 'n panty, bednat, seer. Dit hou op vir 'n lang ruk, want stiefbroer word gevang vir bedrog. Kom uit die tronk toe sy 15 was en verkrag haar tot swangerskap. Pa, ek is swanger. Dis hy, huil sy. Jou vieslike vuil gat slet, liegbek, uit my huis. Jaag haar weg die donker in. Maak die hokke van sy waghonde oop. Hy sit die honde op haar, buite hakke. Hulle gooi haar met klippe, 'n steniging. Haar kind is aangeneem, weg. Waghonde en klippe kon haar nie breek nie. Dis hoe hulle haar wou breek. Maar wag, sy sal hulle nogal wys. Nou moet sy ook erken, was dit nie vir Dorsie nie, dan weet sy ook nie. Toe kyk sy vir Dorsie en sy sluk hard aan die knop in haar keel. Waar is haar kind? Hulle het almal 'n flaw. Sy ook, dink Dorsie. Haar flaw is haar aggressie, aggressionis, soos Tilly sal sê. Raak heeltemal kens in die kop, verloor al haar albasters, strip haar moer en haar kop woer, bloeddruk skiet in die hoogte in. Het kom maar van daai tyd af. Sy weet dit. Binne die hangkas, binne die hondshok. As jy 'n man wil wees, sal ek van jou 'n man maak, skree haar pa en prop haar in die hangkas en sluit die deur. Sy wil skree, maar haar stem is stom. Sit. Wag. Hongerpyne. Sy weier om te huil. Trane beteken jy's 'n swakkeling. Hy gaan haar nie breek nie. Jou verdomde pes, ek het jou gesê jy speel nie met die laities rugby nie. Gaan trek 'n rok aan. Jaag haar hondehok toe en ketting haar vas. Die hond slaap op haar bed. Die hele nag staar sy na die sterre en die maan tot die son eindelaas traag agter die koppies opkom. Wag. Net nou verloor sy dit. Laat sy nie nou aan al daardie dinge dink nie. Dit is darem 'n begrafnisfees waarby sy is. Skink eerder nog 'n sterk dop. Papa's funeral. Ek dink dis wat hulle dit noem, sê Letitia hard. Wanneer jy te arm is om dood te gaan, wanneer die armes nie die armes kan begrawe nie, dis 'n papa's funeral. Dit was Vaarwel, Ma Popsie uit die bundel Die Griesels van Poespasvlei, deel 1, geskryf deur Nico Skamrul en voorgeles deur Karen Loots. Die bundel is beskikbaar by www.nsskrywershuis.co.za. Dit was 'n produksie van In Ink Luisterstories. As jy daarvan gehou het, volg gerus ons kanaal deur die subscribe knoppie hieronder te druk. Lewer asseblief ook kommentaar op die stories en vertel vir ons wat jy daarvan gedink het. Dit sal ons in staat stel om nog baie meer soortgelyke stories aan jou te bring.